Hi almal, ek is Lita van Stad Kaapstad en dit is my kollega. En ons gaan vandag vir julle wys hoe om die Squeezy Bottle 2 te maak. Wat jy nodig het is 'n 1 liter herwinde bottel en 'n doppie, die sagte toppie. Jy kan gewoonlik dit by die waterbottels en dan 'n skerp voorwerp soos 'n naald of 'n koppiespel waarmee jy gaatjies kan druk. Vat die doppie, dan druk jy 'n gaatjie in die middel met die naald en dan beweeg jy uit en jy maak so 5 gaatjies rondom daai eerste gaatjie en dan maak jy 'n tweede ry gaatjies so min of meer 10. Maar maak dit so na aan moontlik as die middel sodat die water nie ver versprei is nie. En dan as dit klaar gedoen is, dan vloei die water so maklik soos dit en jy kan jou hande baie maklik was. En onthou ons moet ons hande was vir ten minste 20 sekondes en ons moet seep ook gebruik. So ons gaan eers ons hande afspoel, 'n bietjie nat maak. En dan gaan ons dit lekker smeer met die seep. En nou as ons hande was, moet ons hande lekker tussen die vingers deur, aan die rugkant van jou hand was, die binnekant by die duime en natuurlik ook die polsvormige deel van die hand. So jy moet seker maak dat jou hande was. En om seker te maak dat jy wel die korrekte tyd was, as jy nie 'n horlosie het of tyd kan kyk nie, dan kan jy altyd die happy birthday song 2 keer sing. En dit tel ook vir 20 sekondes. Of enige ander song wat jy het vir 20 sekondes. En dan gaan ons net ons hande bietjie afspoel. Seker maak dat ons dit lekker afspoel. Dan maak jy seker dat jou hande afdroog met 'n skoon handdoek. Of as jy papierhanddoekies het, kan jy dit ook gebruik, maar maak net seker dat jy nie jou klere gebruik het, anders gaan jou hande weer gekontamineer word en jy gaan nog altyd kiemel op jou hande hê.